Liewe vriende, is altyd lekker om saam te kan kuier en te mag kuier. Ek dink nie altyd ons besef wat 'n voorreg dit vir ons is om saam te kan wees en op verskillende maniere by mekaar te kan kom nie. Want die rede hoekom jy na hierdie erediens kyk, verskil mos dan nou natuurlik. Want dit beteken in die eerste plek dat jy nie saam met ons kan wees waar ons Sondag by mekaar kom om eintlik as 'n groter geloofsfamilie saam te kan kuier nie. En dan is die rede is dalk dat jy ver in die verte is, dat jy siek is en nie hier kan uitkom nie. Maar jy moet weet dat soos wat ek hier langs die kers sit en die kers brand en 'n simbool is van die Here se teenwoordigheid, dat die Here se teenwoordigheid jou ontmoet daar waar jy is. En mag jy dit weet. En daarom kan ek jou groet en sê genade en vrede vir jou van God ons Vader, die een wat alles tot stand gebring het. Van God die Seun, wat vir ons sondes aan die kruis gesterf het, en van God die Heilige Gees, wat ons dag tot dag ontmoet, op ons reis, daar waar ons is, soos wat ons is. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons eintlik weer net vandag die geleentheid het om saam te kan worstel en saam te kan lees en saam te kan stoei. Eintlik oor ons geloof. Here, die wêreld waarin ons onsself bevind is eintlik oorlaai met hartseer en pyn. In die tyd waarin ons leef is daar oorlog in die wêreld, eintlik amper reg oor die wêreld, oorlogte waarvan ons nie eers eintlik van bewus is nie, wat eintlik konstant woed. En Here, ons het 'n voorreg hier om in ons land te kan woon. Ons besef dit nie altyd nie. Dankie dat ons hier kan wees, dankie dat ons die voorreg het om nog steeds saam te kan kom, nog steeds saam te kan gesels, nog steeds saam te kan stoei, nog steeds in die openbaar eintlik U naam kan verkondig en U naam kan uitleef. Here, laat ons hierdie voorreg egter nie minag nie, maar Here, dit is egter nie maklik altyd nie. Want soos ons sê, die wêreld het seer, en ook ons land, en ook ons omgewing. Daarom kom sit ons in hierdie oomblikke net by U voete, en vra Here, hou ons vas, en help ons, en seën ons, met wysheid en insig. Amen. Vir ons het die laaste tyd so 'n bietjie gesels oor die Here se teenwoordigheid, eintlik in lyding, en verlede week het Jacques 'n bietjie gekyk na hoe die ontlediging van Jesus, hoe Jesus self mens geword het, vir my en jou betekenis inhou. En vandag kyk ons eintlik na die Gees as 'n kwesbare of 'n brose teenwoordigheid in ons lewens, en wat dit eintlik vir my en jou behels. Wat beteken dit dat eintlik die Gees sigtend is? In die gedeelte wat ons gaan lees, kom die woorde ook voor, dat ons werk met 'n sigtende Gees, en die Gees vir ons en namens my en jou sig. Ek wonder hoe lyk dit en wat die betekenis daarvan mag inhou. En wat keer my en jou om nie net soos waarna ons verlede week gekyk het, die ontlediging van Jesus en die feit dat hy mens geword het om te omarm nie, maar ook die feit om te verstaan en die diepte te verstaan dat die Gees vir my en jou kan intree nie. En ons sukkel dit om te begryp, en ek dink een van die groot aspekte wat daarmee gekoppel is, of wat ons sukkel of keer om dit net te kan aanvaar, is aan die ene kant seker hardkoppigheid, ja, en ek het dit al voorheen ook genoem, maar ook ons soeke na rede, ons soeke na antwoorde, ons eintlik konstante ervaring van oorsaak en gevolg. Ons het groot geword in 'n samelewing dat as ek hierdie, dan sal hierdie gebeur. As ek hard leer, dan sal ek goeie punte kry. As ek, maak nie saak wat dit is nie, daar is 'n oorsaak en gevolg, en ons dink, doen net hierdie en dan kan ek kry. Maar dis nie die lewe nie. So hoe lyk dit en wat beteken dit dat die Gees dan sig vir my en vir jou? Kom ons lees vandag se gedeelte net eers saam uit Romeine 8 vers 22 tot en met 27. Ons weet immers dat die ganse skepping tot nou toe saam met ons sig, ja, in geboortepyne verkeer. En nie die skepping nie, maar ook ons wat die Gees as God as eerste gawe ontvang het, sig innerlik, terwyl ons uitsien na ons aanneming tot kinders, die bevryding van ons liggame. Ons is immers verlos in hoop, maar die hoop wat nie gesien kan word nie, dit is nie regtig hoop nie, want wie hoop op iets wat hulle reeds kan sien? Maar as ons hoop op dit wat ons nie sien nie, dan wag ons daarop met volharding. En hier is die kruks. So kom die Gees ook ons in ons swakheid tot hulp, want ons weet nie mooi
waaroor ons behoort te bid nie, maar die Gees tree self ons in met versigtiging wat nie verwoord kan word nie. Hy wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is, dat hy volgens die wil van God vir die heiliges intree. Ek wil weer die laaste 2 verse lees. So kom die Gees ons ook in ons swakheid tot hulp, want ons weet nie mooi waarvoor ons behoort te bid nie, maar die Gees tree self vir ons in met versigtiging wat nie verwoord kan word nie. Hy wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is, dat hy volgens die wil van God vir die heiliges intree. Wat beteken dat die Gees van God intree in 'n sigtende wêreld, in my en jou wêreld intree en eintlik saam met ons sigtend word? En dis wat ek bedoel met die feit dat ek en jy eintlik nie net hardkoppig is nie, maar so soek vir oorsaak en gevolg, so soek vir rede. As ek net iets wil weet, dan tel ek my telefoon op en ek vra maar vir Google, of ek vra ChatGPT, of ek vra 'n AI voorstelling van enigiets. En dan kry mens hierdie voorstelling van wat antwoorde en kunsmatige opgemaakte antwoorde eintlik van die lewe. En dis iets waar ons nog op 'n stadium bietjie moet na kyk. Maar waarop ek eintlik wil neerkom is my en jou behoefte om te wil weet. My en jou behoefte om antwoorde te wil hê vir alles, skeer ons baie keer om God in leiding te kan raak sien. En God te kan sien wat nie net soos ons verlede week en ek weer daaraan raak, homself ontledig en self mens geword het en daarom begrip vir ons het nie, maar steeds by ons is, deur die teenwoordigheid van sy Gees in ons lewe, elke liewe dag nie. En dan keer daai hardkoppigheid, daai soek vir redes, soek vir antwoorde, want dit moet mos 'n antwoorde hê, daar moet mos 'n rede wees vir alles. My en jou om God te midde van lyding te sien, en baie keer ook wonderwerke, wat gebeur te midde van lyding, te kan raak sien. Dit is 'n mondvol. Wat probeer ek eintlik daarmee sê? Ek en jy soek God se verwondering, God se heiligheid, God se almag, altyd in rede en antwoord, en dit wat ons kan sien, soos wat ons nou in Romeine 8 gelees het. Want as ons sien, dan kan ons glo. Maar hier sê dit, ware geloof beteken dit om te glo en te hoop vir dit wat ons nog nie kan sien nie. Met ander woorde, daar is so baie goed wat ons eintlik graag wil hê, waarvoor ons moet werk, wat ons eintlik wil bewerkstellig te midde van seer, te midde van pyn, te midde van oorlog, te midde van chaos in die wêreld. Waarvoor ons hoop, waarvoor ons moet werk en waarna ons moet uitsien. En wat eintlik as te ware, en dis die punt wat ek wil maak, kan raak sien of reeds gebeur en reeds besig is om te gebeur rondom is, deur bemiddel van die Gees van God wat tussen ons werk te midde van lyding en my en jou verstaan. Dis eintlik 'n reuse stuk troos om dit so te hoor, om te weet dat die Gees van God vir my en jou intree te midde van ons swakheid, te midde van lyding en te midde van chaos. Wat maak, wil ek nog sê, rondom hierdie tema? Ons lees dat die Gees vir ons intree, wanneer ons nie weet wat ons behoort om te bid nie. Ek hoor so baie by mense, maar ek weet nie hoe om te bid nie, ek weet nie wat om te bid nie. Maar eintlik is die gebed die eerste toetree om te besef, Here, ek weet dalk nie wat om te sê nie, maar in gesprek kom ek uit my gebrokenheid na U toe, om by U voete te kom sit en te sê, Here, lei my deur U Gees. En dan is die troos wat ek en jy vandag moet hoor, is dat die Gees wat ons dan bystaan, wanneer ons nie weet wat ons bid nie, ons nie net verstaan op grond van die feit dat Jesus ons verstaan en hy self mens geword het nie, maar die Gees saam met ons in ons lewe is, binne tussen ons lewe betrokke is en altyd sal wees en begrip het en eintlik ons ontmoet daar waar ons is nie. En dan wanneer ons dit besef dat die Gees teenwoordig is, te midde van chaos, te midde van pyn, te midde van lyding, en ek en jy maar eintlik net in afhanklikheid na God toe kan kom,
dan sien ons baie keer goed raak wat reeds gebeur, wat reeds 'n werklikheid is, te midde van lyding. Hoe lyk dit? So ruk terug is ek op pad Spar toe, daar in Linwoodweg. Toe ek by Linwoodweg stap en na die Spar toe, kyk ek op 'n stadium af, op 'n klein teeltjie op die vloer, waar daar eintlik fisies uitgegraveer is in die teel, op die grond, God help me. En ek wil eintlik daai teel gaan afneem en laat ons dit wys hier. Want ek wonder nogals of dit nie ook 'n oomblik is waar die Gees sug nie. Die Gees eintlik sigtend na die wêreld kyk nie. Wat bedoel ek daarmee? Jy sien, ek en jy soek rede en antwoorde vir alles. Maar partykeer is die lewe maar net vol pyn en net vol seer. En dan, wanneer daar die pyn en die seer 'n werklikheid word, maak God nie vir ons sin nie. Maar wat Romeine 8 vir my en jou probeer sê is dat die skepping sug te midde van pyn. En dat die Gees sigtend saam met ons is, te midde van die pyn wat ons beleef. En ons juis in daai oomblikke ontvang en 'n wonderwerk kan gebeur. Toe ek daai uitgravering op die teeltjie sien, toe dink ek vir myself, waar is hierdie persoon wat hierdie uitgegraveer het? Niemand het daai persoon gesien toe hy in die nag op die straat gelê het en met 'n stuk spyker, met 'n pen, met ek weet nie wat nie, dit reg gekry het om dit uit te graveer. God help me. En dit my lank bygebly, want ek wonder of die Here nie eintlik in daai oomblik sug saam met die skepping en sê, hierdie was nie my bedoeling nie. Ja, mens kan nou aannames maak, die persoon het swak keuses gemaak, ja, dalk 'n dwelmverslaafde. Maar dat die Here eintlik sê, sjoe, hierdie is nie wat ek wou gehad het nie. Maar dat die Here te midde van daai pyn teenwoordig kan wees by die een wat dit uitgegraveer het. Niemand het dit raak gesien nie, maar hy het geweet, iewers in sy wese, uit 'n sigtende omstandigheid, kan hy uitgraveer, God help me. En ook was my gebed in daai oomblik, Here, maar red hierdie persoon wat hierdie noodkreet gehad het. Maar saam met dit, Here, help my om die sigting van die wêreld te kan raak sien, sodat ek en jy die voete en hande van Jesus kan wees in 'n sigtende wêreld. En om dit te kan wees, beteken nie ek en jy hoef altyd die antwoorde te hê nie, maar dat ons vanuit 'n sigtende perspektief eintlik kan sê, Here, hierdie wil ons nie hê nie. Maar daar waar dit vir ons moontlik is, help ons om 'n verskil te maak, want ons weet en ons glo, U is teenwoordig in hierdie omstandighede. En soos dit nou mos nou is, hierdie week gaan laai ek my seentjie by die skool af en ek draai op die snelweg en toe ek op die snelweg draai, staan daar op die konkreet van die brug geskryf, Jesus, help me. Dink ek, in hierdie week, wanneer mens dink oor die skepping wat sug en die God wat saam met die skepping sug van goed wat in chaos en pyn en lyding verkeer, en ek dink aan die teeltjie wat ek in gedagte het toe ons in die preek maak en in die preek dink, hier kom dit weer op. Besef ek maar net weer dat die wêreld is vol pyn en vol lyding. En God wat homself ontledig het ook vir ons die Gees gegee om eintlik tussen ons te kom woon. Nie dat ons altyd die antwoorde moet hê en altyd moet gelukkig wees en altyd heeltyd moet bevry wees van pyn en lyding nie, maar dat ons ten midde van pyn en lyding kan weet, God sug saam met ons. Die skepping kry saam met ons swaar, maar dat in hierdie oomblikke is God reeds aan die werk. En in hierdie oomblikke, wanneer ek en jy nie weet wat om te bid of hoe om op te tree nie, tree die Gees, omdat hy ingeweef is in ons lewens en ons om hom glo, hy vir ons in
by die een wat ons harte deurgrond. En mag dit vir my en vir jou die waagmoed gee om te kan opstaan. Mag dit vir my en jou die waagmoed gee om net te probeer 'n verskil maak in die lewens van mense. Nie omdat ons die antwoord gaan hê nie, maar dat ons die waagmoed het en glo in dit wat nog nie gesien kan word nie, en met die hoop dat dit 'n werklikheid kan word op grond van Jesus Christus se liefde en genade. Amen. Kom ons bid saam. Here, om te lewe in 'n gebroke wêreld is nie maklik nie. Om in pyn te lewe is nie maklik nie. Here, en baie keer wanneer ons rondom ons kyk en ons sien oorlog raak, dan is ons ook sigtend. Maar dankie dat ons uit Romeine 8 kan hoor, die skepping sug saam met ons. Pyn is nie deel van wat U graag wou gehad het en beplan het vir die werklikheid in die wêreld rondom ons nie. Here, as gelowiges, is dit ons werk om te midde van moeilike omstandighede op te staan, en dit is nie altyd maklik nie. Ons weet nie altyd wat om te doen nie, en ons weet nie altyd wat om te bid nie, en ons weet nie altyd wat om te sê nie. Maar Here, dankie dat U ons ontmoet. Dat U vir ons woorde gee wanneer daar nie woorde is nie. Dat U ons harte ken en die Gees vir ons intree. Here, mag dit vir ons eintlik net 'n stuk troos bring en 'n stuk waagmoed gee om in 'n wêreld van gebrokenheid in te gaan wat sigtend is. Here, nie om antwoorde te gee noodwendig nie, maar dalk net saam te sug. Maar deur saam te sug te weet dat ons mekaar het, U by ons is, en dit vir ons die waagmoed sal gee om anders te lewe as wat die wêreld buite ons is. En Here, en dalk dan 'n stuk geloof dat ons deur dit regte kan kry, ons sug in blydskap saam met U kan verander. Amen. Vriende, ontvang ook nou die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly. Amen.